haaspekkies, Pippi Langkous poniesterte en skooltasse wat makkelijk net soveel soos 'n graad eentjie kan weeg. Die opgewonde nuwelinge van Laerskool Menlopark het vanoggend vreesloos saam met hulle ouers by die skool opgedaag en kon nie wag om hulle nuwe juffrouens te ontmoet nie. Sommige het sommer met die intrapslag nuwe vriendskappe aangeknoop en toe is dit tyd vir daardie eerste foto wat in baie gevalle vir ewig op 'n ouma se boekrak gaan prik. In 1994 het ek in 'n soortgelyke stoeltjie gesit vir my heel eerste skoolfoto. En hoewel dit 'n hele klompie jare gelede is, bly die emosie van hierdie eerste dag in die groot skool deur die bank dieselfde. Dis gevul met groot opwinding en die graad 1s van Laerskool Menlopark sê hulle is glad nie bang nie. Want dit gaan 'n lekker dag wees. Ek is nie bang nie. Waarna sien jy die meeste uit? Boeken te lees, huiswerk te doen, huiswerk te doen. Christine van Seil is 'n ma met 4 kleingoed in die skool en sê haar jongste, wat nou ook met graad 1 begin, was al te bekkig vanoggend. Ons kleintje is so opgewonde gewees, hy het al gesien hoe die groter kinders dit en sy het gehardloop vanoggend gesê, asseblief moet net nie saam met ons klas toe gaan nie. Haar raad aan nuwe graad 1 ma's is om kalm te bly en 'n liefde vir lees by hulle kinders te kweek. Ja, slabbert eNuus, Pretoria.